Jy gaan vandag saam met julle doen gedeelde skryf. So julle gaan saam met juffrou praat. Julle gaan vir juffrou sê wat juffrou moet skryf. Eerste vraag wat juffrou vir julle wil vra, ons het mos nou yoga oefeninge buite gedoen. En julle weet, dit is gesond om yoga oefeninge buite te doen. Reg? Eerste vraag wat juffrou wil vra. Waar het ons yoga oefeninge nou net gedoen? Wie kan vir my antwoord gee? Waar het ons die yoga oefeninge gedoen? Volgens prachtig. We staan hier. Baie mooi. Sê dit vir hulle, maak toe die mondjies. Ons het die yoga oefeninge. Ons het die yoga oefeninge buite gedoen. Geef haar hande klap julle. Daar die vraag wat jy vir nou gevra het. Waar het ons die yoga oefeninge gedoen, leerlinge? Herhaal, julle gaan nou vir my die sinnetjie gee. Waar het ons die yoga oefeninge gedoen? Ons het die yoga oefeninge buite gedoen. Volgende vraagie. Waarom doen ons yoga? Om. Ons geef haar kans. Om ons staan. Om ons gezond te hou. Kom staan hier voor. Herhaal daar is ons doen yoga oefeninge. Ons doen yoga oefeninge. Kijk vir hulle. Om ons lichame. Om ons lichame. Gezond te hou. Gezond te hou. Herhaal het weer vir hulle, want hulle gaan het nou herhaal. Ons doen yoga oefeninge. Ons doen yoga oefeninge. Om ons lichame. Om ons lichame gezond te hou. Gezond te hou. Kan julle herhaal wat sy gesê het, leerlinge? 1, 2. Ons doen yoga oefeninge om ons lichame gezond te hou. Baie dankie, baie mooi, Joemna. Leerlinge, ons gaan nou die sinnetjie skryf. Kijk nou mooi. Julle gaan vir juffrou sê wat juffrou moet skryf. Ons gaan begin met ons doen yoga om ons lichame gezond te hou. Of ons kan ook sê, ek doen yoga om my lichaam gezond te hou. Kom sê dit weer, leerlinge. Ek doen yoga. Ek doen yoga. Om my lichaam gezond te hou. Kan ons begin skryf, leerlinge? Ek. Gaan ons begin met wat ook kleur, leerlinge? Groen of zwart of rooi? Groen. Met groen. Hoekom met groen? Want dit is een hoofletter. Een hoofletter wat? Een hoofletter wat? Een hoofletter E. En hoofletter E is een lang klank, so lang soos meneer Kameel Perth se net. En in hoeveel spasies gaan ons die E maak? In twee spasies. In twee spasies. Reg af. En oor. En oor. En oor. En dit is die hoofletter E. Sê hoofletter E? Hoofletter E. En nou moet jy vir die k maak. Die k is ook 'n lang klank. So lang soos meneer Kameelperd se lang nek. Maar nie 'n hoofletter k nie. 'N Klein letter k. Reg af oor twee spasies en oor en oor. Wat is daar die woord se naam? Ek. Weer ek. Weer ek. Weer ek. Ek doen yoga om my lichaam. Lang klankie. L. En wat nog? Wat sê die goggaatjie as die goggaatjie lag? Hy sê as die gogga lag, dan sê die gogga en nog 'n g. Nog 'n g. En 'n a. En wat gaan jy vir na die a skryf? En spring. En spring. En wat gaan ons nog byvoeg? En 'n liggame. Liggame. En nog 'n e daarby.
om ons liggame. Ek doen yoga om my liggaam juffrou te fout begaan. Wat moes juffrou geskryf het? Liggaam. Nou wat gaan juffrou nou doen? Juffrou gaan nie met die vinger uitvee nie. Nee. Juffrou gaan 'n lyntjie daardeur trek. Onthou nie, volgende keer as jy 'n foutjie maak, dan trek jy 'n lyntjie deur, né? Nee? Waar? Hoe moet juffrou nou maak? Ek moet 'n punt maak. Met watter kleur gaan ek die punt maak? Met die rooi. En onthou leerlinge, juffrou mos net nou 'n fout begaan hier en ons onthou as jy 'n fout begaan in jou boek in, dan maak dan vat jy nie jou vinger en maak dit in jou mond nat nie en vee die woord uit nie. Jy los die woord en jy trek 'n lyntjie deur die woord. Om te wys jy het 'n klein foutjie gemaak en jy skryf die woord langs aan. Nee, onthou jy trek 'n lyntjie daar deur. Kan ons weer lees leerlinge? 1 2. Kyk, is dit mooi vir juffrou? 1 2. Ek doen yoga om my liggaam gesond te hou. Lees dit weer vir juffrou onthou. Nou hierdie gaan juffrou vir kinders van alleen vir juffrou te lees. 1 2. Ek doen yoga om my liggaam gesond te hou.